Net voor ons by die volgende stukkie kom wat ons help hoe om ons drome duideliker te stel en te definieer. Jy weet, ek beleef dit in my eie lewe en ek sien dit elke keer as ons 'n seminar aanbied. Ek sien dit by baie mense. Mense kom na die seminar toe en hulle hoor amazing goed en hulle is op cloud 9, hulle is opgewonde. Jesus, en weet jy wat, die volgende 2 weke kan nie ophou praat daaroor nie. En dan kwynt dit. Dis dieselfde soos mense wat 'n nuwejaarsvoorneme het. Jesus, sou maar die eerste Januarie het hulle hierdie nuwejaarsvoorneme. 2, 3 weke later dan kwynt dit, dan gaan dit weg. Want weet julle wat? Ons het nie dissipline om dit wat ons hoor toe te pas en regtig vir ons 'n struktuur te kry om daarin te bly nie. En dis weer wat ek wil sê. Al hoor jy al hierdie fantastiese beginsels, jy het 'n verantwoordelikheid om te aksie te neem. Stel strukture daarop. Kry vir jou, stel jou wekker, kry roetines. Dis die enigste manier hoe jy hierdie goed gaan vas lê in jou lewe.